Goeiemôre en baie welkom hier op 16 Desember, Versoeningsdag. Nou dis lekker om vandag saam met jou te kan praat, want ek glo versoening is die antwoord vir ons land. In Christus kan ons met mekaar versoen en 'n beter toekoms in Suid-Afrika beleef. Maar ek wil vir jou lees wat sê die Bybel oor hierdie versoening in Efesiërs 2 vanaf vers 16 af. Hoor wat sê hy hier? Hy sê: "Deur sy dood aan die kruis het hy 'n einde gemaak aan die vyandskap en die twee met God versoen en tot een liggaam verenig. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God was, vrede ook vir die wat naby was. Deur hom het ons almal, Jode en nie-Jode, deur die een Gees vrye toegang tot die Vader." Die Bybel is duidelik dat daar was ook in die geskiedenis vyhandige mense teen mekaar, Jode en nie-Jode. Maar Christus se kruisdood het hierdie twee groepe wat vyande was, met mekaar versoen. En is dit nie ook so in Suid-Afrika nie? Christus kan ons versoen met alle groepe. Omdat Christus die middelpunt van ons lewens is, kan ek broers en susters hê uit ander rasse, klere en kulture. Kom ons leef vandag Christus se versoening. In hom is ons almal een. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, help Suid-Afrika met versoening. Christus is ons versoening. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, tot môre toe.